Hi daar. Ek hoop dit gaan goed daar waar jy jouself bevind en ons vandag weer 'n bietjie gesels rondom God en sy woord en ons is die afgelope tyd besig om te gesels oor God se koninkryk en die invloed daarvan in my lewe en wat dit moet hê in my lewe. Wil ek vandag 'n bietjie by jou stil staan om net hierdie gedagte by jou tuis te bring. Dat God se wêreld reëel is. Baie keer wil ons God se wêreld op so 'n manier hanteer soos ek amper wil ek dink soos Alice in Wonderland, julle ken daai storie waar sy hierdie wêreld ontsnap het en hierdie denkbeeldige wêreld ingevlug het met hierdie karakters en na haarself uitleef. En baie persone het ook sulke beeldige wêrelde in speletjies op rekenaars wat hulle self ontvlug uit hierdie huidige wêreld uit en daar hulle self uitleef as hierdie superhero met kragte, skoonheid of persoonlikheid wat hy nie in die huidige wêreld het nie. Maar dit is nie hoe God se koninkryk werk nie. Dit is meer reëel en 'n invloed in hierdie wêreld as dit wat jy by jouself bevind in hierdie te mekaar wêreld. Maar dit laat my dink aan 'n storie van 'n ou wat eendag na sy predikant toe gegaan het nadat hierdie predikant 'n kragtige woord verkondig het by sy gemeente. Gesê vir die predikant: "Jo, dankie vir hierdie kragtige woord, maar ek moet huis toe gaan en weer die werklike wêreld gaan aandurf." En dit is hoe ons baie keer met God se koninkryk en God se wêreld in ons lewens wil maak. Ons wil dit net ontvlug vanuit hierdie wêreld uit en so toe gaan wanneer dit lyk vir ons asof ons nie hierdie wêreld met dit wat in rondom ons gebeur kan hanteer nie. Maar kom ek sê vandag vir jou, God se wêreld is meer reëel as hierdie te mekaar wêreld waarin jy jouself nou bevind. As hierdie dinge wat jy nie kan hanteer nie. Wil God ons nooi om meer God se koninkryk, sy wêreld deel te maak van ons wêreld sodat ons meer in 'n realiteit kan leef. En dat dit wat gebeur uit sy koninkryk kan plaasvind in hierdie wêreld. Toe Jesus na hierdie wêreld toe gekom het en hy kondig aan dat God se wêreld, sy koninkryk 'n realiteit is, het daar geweldige iets gebeur in hierdie wêreld. Maar so geweldig dat daar iets gevaarlik gekom het, want die gevaar het ontstaan omdat die andersheid van God se wêreld hier verkondig is. Dit het so gevaarlik geraak dat mense in opstand gekom het teen hierdie koninkryk van God. So gevaarlik geword het dat as jy die Bybel gaan lees, die mense met wie Jesus die meeste gestrakel het, was godsdienstleiers. Partykeer is hierdie wêreld van God so radikaal dat dit selfs die reëls van die wêreld en die reëls van die godsdienst selfs die godsdiens waaraan ons gewoond is, drasties mee verskil. Dit was so gevaarlik dat Jesus die ultimate prys daarvoor moes betaal het. Hy was gekruisig aan 'n kruis omdat hy die andersheid van die koninkryk van God verkondig het. Maar die kruisiging soos wat ons dit ken, was nie die einde nie. Dit was juist die begin van die aankondiging en die beleef en die leef van God se koninkryk. En hy nooi vir my en vir jou om dit verder te leef waar ons is. Maar dit kos vir my en vir jou. Dis nie goedkoop nie. Dis wel verniet om deel te kan wees aan God se koninkryk, om deel te wees aan dit wat hy vir ons gee. Maar dit kos vir my en vir jou. En Jesus
paar van die koste en ek wil dit vir jou lees in Matteus 16 vers 24 tot 26. Daarna het Jesus vir sy disciples gesê, as mense my volgelinge wil wees, moet hulle hulle hele lewe vir my gee. Om my te volg is baie moeilik. Dit is net so moeilik soos om jou eie kruis na die plek van jou teregstelling toe te dra. As jy net vir jouself wil lewe, sal jy uiteindelik jou lewe verloor en in die doderyk beland. As jy egter bereid is om jou lewe aan my te wy, sal jy beslis 'n plek kry in God se nuwe wêreld. Jy moet 'n keuse maak wat jy met jou lewe wil doen. Vra jou eers die volgende vraag af. Wat help dit as jy die hele wêreld aan jou voet het, maar jy kry nie 'n plek in God se nuwe wêreld nie? Kan enigiets op aarde ooit daarteen opweeg? Jesus sê vir sy volgelinge, as jy deel wil wees van God se koninkryk, moet jy jou lewe verloor. Jy moet alles prysgee. Want jy sien, dit wat ons wil lewe, met die reëls wat ons wil lewe, is teenstrydig met dit wat in God se koninkryk is. En die twee kan nie saam leef in God se koninkryk nie. Jy sal 'n keuse moet maak, sê hy, of jy kies die wêreld wat aan jou voete is met dit sy dinge, of jy kies God se koninkryk, maar dan kos dit jou om daagliks jou lewe af te lê sodat sy reëls, sy manier kan gestalte vind in my lewe. En daarom moet ek weet dat die koste wat ek moet bereken groot is. Want dit is dan wat Paulus dan sê op 'n kol, dis nie meer ek wat leef nie, maar Christus wat deur my leef. Want my manier van leef sal so radikaal anders wees in hierdie huidige wêreld waarin ons onsself beleef, dat ek anders sal wees as die deesnee mens. Ek het dan nie nodig om soos 'n persoon te hinke of te dink dat ek nou 'n werklikheidswêreld toe moet beweeg vanuit God se koninkryk uit nie. God se koninkryk is meer realiteit en ek moet dit meer innooi in hierdie wêreld sodat die werklikheid meer reëel kan wees in hierdie onwerklike lewe. En God nooi vir my en vir jou om so 'n lewe te leef. Maar hy sê die koste is duur. Ek en jy moet die prys betaal. Maar hy sê, wat is hier op hierdie aarde wat kan vergelyk word? Wat sy edelgesteent is? Wat 'n rykdom? Wat 'n mag? Wat 'n toekenning kan gegee word om vergelyk te kan word met God se koninkryk? Niks op hierdie aarde nie. So as jy die keuse maak om God te volg, al kos dit jou wat, die beloning wat jy kry, is so groot. Maar God se koninkryk is nie 'n fisiese plek, soos wat baie koninkryke en plekke hier op aarde is nie. Hy het nie 'n hoofkwartier waar hy is, en met 'n army en polisie wat mag probeer afdwing nie. Nee, God se koninkryk is in ons lewens. Hy is gevestig in ons lewens. En waar ons is, is God se koninkryk. En daarom, waar ek is, kom hy teenstrydig met die magte van die ander koninkryke. Hy oorweldig die ander koninkryke met sy reëls van 'n ander manier van leef. Dus moet ek sterf van al die reëls, van al hierdie dinge,
van die heidige koninkryke, zodat Godse reels en manier geleef kan worden, zodat waar ik is, sy koninkryk kan wees. So die oorwinning lê nie gesentraliseerd op een bepaalde plek nie. Die oorwinning lê waar God sy ambassadeurs, ek en jy, sy koninkryk sal gaan uitleef en sal gaan toepas. Maar ek en jy moet net besef, dit is een prijs wat betaal moet word, selfs met ons levens. Is jy bereid om hierdie pad te stap, waar God ons nooi na hierdie werklike wereld van hom toe, maar dit ons gaan kos, selfs tot die dood toe, sodat wanneer ek en jy in hierdie wereld leef, waarna toe hy ons uitnooi, so krachtige effect sal hê in my lewe en in mense se lewens rondom ons, sodat sy oorwinning kan gebeur, sy genesing kan gebeur, waar ek en jy is. Maar is jy bereid om jou kruis te dra, op te neem en te dra, soos asof jy 'n persoon is wat gestuur word na kruisiging toe. Mag die Heere jy ryklik seën vandag. Heere, dankie dat u wêreld so deel kan wees van ons wêreld. Dat dit wat so deur mekaar is, genees en reggemaak word deur die realiteit van God se wêreld wat betrokke is en deel is van ons lewens. Mag ons die prys betaal om ons kruise op te neem. Nie soveel soos wat u vir ons die ultimate prys betaal het nie, maar dit wat u van ons verwag om ons lewens af te lê en dit op te neem wat van God is en hierdie pad te stap. Bid ek, Here, dat u vir ons sal help om dit te doen en te leef in Jesus naam. Amen.